Dag sê, baie welkom by Stellenbosch Gemeentes virtuele diens van vandag. Ons hoor van heinde en verre dat daar mense inskakel en saam met ons op reis is. En daarom wil ek vanoggend sommer dadelik begin met woorde uit Jesaja 57 vers 19. As God sê, vrede vir die wat ver is, vrede vir die wat naby is. Ek sal hulle genees. Die koninkryk van God, Godse beweging, is soms soos 'n stad op 'n berg wat eenvoudig nie weggesteek kan word nie. En ons het die laaste paar weke vertel van hierdie lig van Godse koninkryk wat baie helder en duidelik skyn deur die vorm van Stellenbosch Unite en Stel COVID Action voedingsaksie en ook legacy se manier van versorging van mense wat in nood is. Ons lees ook dat die koninkryk van God, Godse beweging, dat het ook soos suurdeeg partykeer is. Dat het hierdie klein, onsigbare, onder die radar verdwyn, amper in die baksel in beweging is, om dit wat is, meer te maak as wat het is. En ons wil vandag graag stories daarvan met julle deel. En ek wil vandag se kers, wat ons vandag aansteek, wil ek juist vir hierdie beweging van God, vir hierdie onsigbare, maar ook steeds baie teenwoordige lig, wil ek vandag vir ons se kers aansteek om ons te herinner aan hierdie beweging van God, hierdie suurdeeg bewegings van God en van sy koninkryk. Ons ontdek dalk nou meer as ooit tevore wat het is om kerk te wees. En dalk in hierdie tyd is kerk meer kerk as ooit tevore. Ons hoor van honderde gesinne wat in sitkamers of om kombuistafels saam ook 'n erediensbelewenis het waar mens baie keer dit nie het nie. Ons hoor van mense wat vertel hoe hulle graag saam gesels oor die vrae met mekaar en selfs nog na die diens, na die video, dat hulle saam daaroor gesels en saam daaroor reflekteer. Dat hulle of vanuit hierdie belewenis of vanuit Dion se DigiKids belewenis, dat hulle as gesinne iets van 'n gedeelde geloofsbelewenis het. Ons hoor van 'n lidmaat wat vertel hoe sy met twee ander vrouens via die Zoom vroueoggend, hoe sy met twee ander vrouens wat sy nog nooit regtig mee gesels het nie, hoe sy daar 'n diep koneksie aangevoel het en besluit het, maar sy wil definitief moeite maak met hierdie twee vrouens as medereisigers. Ons hoor van een lidmaat wat 'n ander help om 'n kits nuwe besigheid te begin, omdat die besigheid wat sy gewoonlik bedryf nie nou aktief kan wees nie. Help 'n lidmaat, 'n ander lidmaat, om 'n nuwe besigheid te begin. Ons hoor van 'n hele spul vrouens in ons gemeente wat besig is om maskers te maak. Is een van die essensiële goed wat ons nou nodig het. En vanuit dit uit ontstaan daar ook 'n werkskepingsprojek waaraan nou 'n klomp mense is wat maskers maak omdat dit nou so nodig is. Ons hoor van drie lidmate wat saam in 'n kompleks woon en saam besluit het om vir 'n gemeenskap wat naby hulle is, sop te kook 'n paar keer in 'n week. Daar is Zoom klein groep byeenkomste, die 2s en 3s van Kern gaan voort en wie sou kon dink in die begin van die jaar dat daai 2s en 3s dalk juist so nodig gaan wees soos waar ons nou is. Die gebedsgroepe in ons gemeente is meer aktief as ooit tevore en stuur asseblief ons nog gebedsversoeke. Hulle is baie aktief aan die gang. En dan is daar ook mense wat met dankbaarheid vertel dat hulle nie nou vreeslik tyd het vir lees of vir nuwe dinge doen of vir dieper delf nie. Want hulle is besig met hulle werk dinge om dalk harder as ooit tevore te werk, juis om hulle besigheid en die werknemers wat daar is, juist om die besigheid gesonder en sterker te kry, juist om die ekonomie aan die gang te hou, sodat hierdie mense ook versorg kan wees. Hierdie stories
van Godse sierdeegbewegings deur julle het ons as leiers in hierdie week rarig diep inspireer. Dit ons rarig laat besef dat Godse beweging nie net van ons afhang nie, maar dat God ook ten spuite van ons, dat hy ook deur lidmate bezig is met sy beweging en om sy koninkryk ook in hierdie tyd op hierdie wonderlike kreatieve maniere te laat kom. Deel asseblief gerus ook verder julle stories en julle foto's en julle video's met ons. Rig asseblief nog gebedsversoeke as julle dit nodig het, laat weet as julle klein groepe begeleiding of raad of hulp nodig het. En deel hierdie stories met ons, want op die manier maak ons ook mekaar se verbeelding wakker vir God se beweging, om dit te kan herken op al die plekke en maniere wat ons nou ook moet leef. As ons vanoggend 'n dankoffer bring, wil ek vir jou ook verseker dat ons baie bewus is daarvan dat dit dalk regtig al meer 'n offer raak. En ons besef dit is moeilike tye en daarom wil ons regtig ook dankie sê dat julle steeds ook tot ons gemeente en haar bediening bydra. En as jy klaar nou 'n dankoffer gebring het, jy sal nou 'n snapscan kode op die skerm kry waar jy dit daar kan doen of jy kan 'n inbetaling maak, wil ek jou uitnooi om jou eie kers ook vandag aan te steek. En dan as julle 'n paar mense by mekaar is, dalk met mekaar te gesels oor waar sien julle God se suurdeeg onder die radar klein bewegingkies van nuwe lewe wat julle van God raak sien rondom julle of dalk in julle huis. As jy alleen is, kan jy dalk net self daaroor reflekteer. En daarna gaan ons saam met Stefan 'n lied bid oor die asem, oor die lewe wat ons nodig het en wat ons ook steeds glo wat ons van God afkry. Julle kan nou 'n dankoffer gee, bietjie reflekteer oor waar sien julle God se bewegings en daarna bid ons saam met Stefan 'n lied. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living.
my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me, and I'm desperate for you. And I'm lost without you. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me, and I'm desperate for you. And I'm lost without you. And I'm lost without you. I'm lost without you. I'm lost without you. I'm lost without you. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Here ons dankie dat ons met ons desperaatheid en met ons dors ver oggend na u toe kan kom as die een wat by ons teenwoordig is. Ons dankie Here dat omdat ons naby aan u is, al is ons ook ver van mekaar, is ons ver oggend eintlik ook naby aan mekaar. Omdat ons deel is van u selfde beweging oor eeue heen om dit wat gebroken is heel te maak. Om daar waar daar 'n verwarring in die lewe is, 'n helder lig te laat skyn. Ons dankie Here dat ons, omdat u in ons en ook deur ons teenwoordig is, dat ons mag deelneem aan u beweging ook in hierdie tye. Here, u ken ons frustrasies, u ken ons verwarring en u ken ons onsekerheid oor hoe elke tree vorentoe gaan lyk. Daarom kom ons vanoggend in totale afhanklikheid na u toe. Ons kom na u toe
om te erken dat U is die asem wat ons nodig het. U is die lewe wat ons graag wil leef. Ons wil bid as ons vandag so ook rondom die woord by mekaar is, dat U ons sal ontmoet, dat U self ook vir ons sal verras, deurdat U self deur die Gees en deur die woord met ons praat. Ons bid dit omdat dit is wat ons nou in hierdie volgende fase ook nodig het, soos in elke ander fase van ons lewe. En ons dankie dat ons dit met vrymoedigheid mag vra, omdat U genadig is, omdat U die een is wat ons altyd uitnooi om te kom met ons dors, met ons afhanklikheid, met ons verwagting. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Ons is op 'n reis van ontwaking sedert Paasnaweek en sedert ons COVID-19 realiteit. En ons is nou in fase 4 van grendeltyd. En het lyk vir my of elke nuwe fase nuwe uitdagings vir ons gaan bied en sy eie onsekerheid en sy eie frustrasies ook sal meebring. Maar gelukkig het Eskom ons daarom nou al vir jare lank gehelp om te leer hoe lyk het om met fases saam te leef, so mag hierdie fases ook vir jou nie te verwarrend wees nie. Die definisie van essential services skuif ook met elke fase aan. Basies word die essential services nou in fase 4 saamgevat as social work, relief work en care work. En ek wonder sommer, as jy moes dink, wat is die essensie? Wat is die essentiële van jou geloofslewe? Nou, op die plek waar jy nou is. Wat is dit wat in jou geloofsreis dalk nou essentieel is? Wat dink jy is God se idee oor die essentiële dienste? In terme van jou geloof, in terme van jou lewe. In terme van geleidelik terugkeer na die lewe wat ons ook verder gaan moet leef. Wat is essensieel? Ons betree vandag ook 'n nuwe fase in die tekste wat ons deur Jesaja lees. 'N nuwe fase van Israel se terugkeer uit hulle grendeltyd, uit hulle ballingskap. Verlede week het ons stil gestaan by God se genade uitnodiging van kom. Almal wat dors is, kom en kom ontvang sonder om te verdien, sonder om te probeer beïndruk, kom ontvang meer as wat jy gedink het God ook vir jou wil gee. In die laaste deel van Jesaja, dis die volgende fase waarin ons nou gaan, die volk was in ballingskap, God nooi hulle uit om te kom en dan gaan hulle dan nou terug, so ook in verskillende fases, keer hulle terug uiteindelik uit ballingskap na Israel toe, na Jerusalem toe en die omgewing daar rondom. Jy kan gerus gaan lees in boeke soos Haggai en Esra en Nehemia, hoe hulle definitief ook in verskillende fases teruggekeer het en hoe elke fase ook sy eie nuwe uitdagings en frustrasies ook vir hulle ingehou het. Jesaja tree nou in gesprek met mense wat terugkeer en wat 'n nuwe lewe moet begin na grendeltyd. Onthou net gou weer dat die elite mense was weggevoer in ballingskap. So almal wat rondom die koninklike paleis en die amptenare rondom die koninklike paleis en al die stamhoofde en ook al die priesters en die leviete, dis die mense wat uiteindelik weggevoer is. Die tempel waar die priesters en die leviete gewerk het en almal rondom die tempel was 'n godsdienstige systeem, 'n regsysteem en 'n maatskaplike systeem. So al hierdie mense was deel van die elite van die volk, van die leierskap van die volk, wat saam met die koninklike amptenary weggevoer is in ballingskap. Die blou boortjie werkers het agtergebly. En nou na 70 jaar begin hulle so in fases terug te keer
uit ballingskap na die nuwe woorde en die nuwe lewe van God toe. So God se eerste woorde aan sy mense in fase 4 is as volg, en het is amper asof God hiermee wil kom sê, wat is essentieel in hierdie fase wat julle nou terugkeer vanuit julle grendeltyd. In Jesaja 56 vers 1 lees ons, so sê die Here, laat geregtigheid geskied, doen reg, want die verlossing wat ek bring is al aan die kom, en die redding wat ek bewerk, gaan nou geopenbaar word. En na hierdie gedeelte volg God met 'n baie groot genade uitnodiging aan almal wat op die rand staan. In hierdie 70 jaar het daar 'n klomp nie-Israeliete ook in Israel kom intrek en deel geword van hulle lewe. Hulle was amper soos 'n kolonie. En daar het 'n klomp mense uit ander volke ook hier kom woon. En dan kom God en hy sê, maar ook julle wat nou hier in Israel is. As julle lewe volgens my manier van leef, dan is julle ook baie welkom by hierdie fees, hierdie nuwe lewe wat hier nou gaan begin. En na die gasvrye uitnodiging aan die randfigure, is daar 'n harde oproep aan hierdie elite. Hulle word genoem die blinde leiers, die leiers wat teruggekeer het, en hulle word beskryf met woorde soos Jesaja 56 vers 12, ek gaan nou nie al die woorde lees nie, hulle word beskryf met woorde soos vers 12, waar daar staan, hulle sê, kom hier is die wyn, kom ons slaan die bier weg, môre sal soos vandag wees, selfs nog baie beter. Israel se terugkeer uit grendeltyd was vol boodskappe en verwagtinge van hoop. Dit wat hulle gehoor het in ballingskap, hulle het hierdie sterk verwagting dat God nou 'n nuwe manier van leef vir hulle gaan moontlik maak. Maar dit is ook 'n moeilike tyd. 'n Tyd waarin ons sien hoe hulle amper weer van voor af moet leer hoe lyk dit om as God se mense in 'n nuwe wêreld te leef. Ons gaan vandag Jesaja 58 vers 1 tot 10 saam lees. Maar teen die tyd het jy nou al hopelik agtergekom dat daar die hele tyd in Jesaja hierdie patroon is van julle het so oor God gedink, dit was nie reg nie. Dink nie oor God vanuit julle nuwe omstandighede en dan vanuit hierdie nuwe prentjie van God wat hulle kry, word hulle dan opgeroep, uitgedaag, soms gekonfronteer, soms net baie mooi uitgenooi na leef op 'n nuwe manier vanuit julle nuwe verstaan van God. So voor ons Jesaja 58 lees, die Godsprentjie wat Jesaja 58 mee saamgaan, kom uit Jesaja 57. Ek gaan net vers 15 lees. Jy kan eintlik die hele gedeelte van Jesaja 57 vers 14 tot die einde gaan lees, tot by vers 21, as jy daai Godsprentjie ook meer en breedvoerig wou hoor. God kom gee 'n nuwe prentjie van homself vir sy mense. Hy sê, so sê hy wat hoog en verhewe is, hy wat ewig leef en wie se naam die Heilige, die andere, die gans andere is. Ek woon in 'n hoë en heilige, 'n anderster plek. En ek is by hom wat verdruk en nederig of laag of eintlik verneder is. Ek gee nuwe krag aan die vernederdes. Ek gee nuwe krag aan die verdruktes. God se hoogheid, God se verhewendheid, God se heiligheid, God se andersheid lê juist daarin dat hy by die is wat verdruk en verneder is. Hy is verhewe, hy is anders, juis omdat hy by die is wat laag is, verneder, platgetrap, onderdruk, verdruk is. Hy wil die vernederdes se gees herstel. Hy wil nie net vir hulle krag gee nie, daai is 'n bietjie 'n verkeerde vertaling. Hy wil hulle gees laat herleef of herstel en hy wil die verdruktes se hart laat herleef
of herstel. Dit is wonderlike goeie nuus. As jy 'n verdrukte of 'n vernederde is. Maar dit is nuus wat 'n bietjie skaaf as jy dalk 'n vernederer is of iemand is wat verneder of 'n verdrukker is. Dan is dit nuus wat so 'n bietjie skaaf en wat moeilik is om te hoor. So as jy voel dat die teks wat ons nou gaan saam lees, want hier is nou die Godsprentjie en nou in Jesaja 58 hoor ons die oproep van as God dan so is en as julle sy kinders is, leef dan op hierdie manier. So as dit so 'n bietjie skaaf wil ek jou uitdaag om vas te byt saam met my, want is eintlik 'n baie mooi teks en daar kom regtig hierdie mooie inspirasie en uitdaging ook vir ons in hierdie teks na vore. Ons gaan saam lees Jesaja 58 vers 1 tot 10. Die Here sê, roep uit volle bors, moet niks verswyg nie. Laat jou stem hoor duidelik soos 'n ramshoring. Wys my volk op hulle oortredinge, die afstammelinge van Jakob op hulle sondes. Hulle vra wel elke dag na my wil, asof hulle graag wil weet wat ek van hulle verwag. Hulle gee voor dat hulle 'n nasie is wat doen wat reg is en om aan die bepalings van sy God hou. Hulle vra wel om my regverdige beslissings, asof hulle van my teenwoordigheid hou. Hulle vra, waarom vas ons, maar u sien dit nie? Verootmoedig ons ons, maar u gee nie aandag daar nie. Dit is omdat julle op die vasdaad doen wat julle wil, en die mense wat vir julle werk, nog harder laat werk. Julle vasdaad loop uit op twis en ruzie, julle dam mekaar met die vuis by. Julle kan nie op die manier vas, en dan verwag dat julle gebed verhoor sal word in die hemel nie. Is dit al wat ek op 'n vasdag wil hê? Net dat 'n mens homself verneder, dat hy sy nek buig soos 'n biesie en in sak en as sit, noem jy dit 'n vasdag, 'n dag waarvan die Here hou? Is die vas wat ek wil hê nie dit nie? Om die wat onregverdig gevange gehou word, te bevry, om die juk wat op mense druk af te haal, om verdruktes vry te maak, om elke juk te breek. Is dit nie dat jy vir die wat honger is, van jou brood gee nie? Dat jy aan die armes en die dakloses 'n blyplek gee nie? Dat wanneer jy iemand sonder klere sien, jy vir hom klere gee nie, dat jy jou medemens nie aan sy lot oorlaat nie? Dan sal die lig vir jou deurbreek soos die rooi dag, jy sal gou herstel. Hy wat jou red, sal voor jou uitgaan. Die mag van die Here sal agter jou aankom. Dan sal jy roep en die Here sal antwoord. Jy sal om hulp roep en hy sal sê, hier is ek. As jy sorg dat die mense nie meer by jou verdruk word nie, nie meer gedreig en vals beskuldig word nie. As jy jou wy aan die wat honger het, as jy voorsien in die behoeftes van die wat in nood is, sal die lig vir jou skyn wanneer dit donker is. Sal wat vir jou nag is, word soos die helder middag. Ons lees net tot daar en dan van hierna volg daar 'n klomp woorde oor hoe hierdie herstel gaan lyk en aan die einde van hoofstuk 58 'n oproep om die Sabbat te onderhou, om by God en sy prentjie te begin en nie by jou eie verwagting en by jouself nie. Die boodskap van hierdie teks is eintlik baie eenvoudig en baie duidelik. Israel se grendeltyd is verby. Hulle is besig om in fases terug te keer en daar's hierdie tekens en woorde en boodskappe en hierdie verwagting van hoop en 'n nuwe lewe wat hulle na uitsien en waarop hulle hoop. Dit is 'n boodskap en 'n verwagting van herstel en van herskepping. En hulle het selfs die verwagting dat dit dalk 'n beter lewe kan wees as die lewe wat hulle voor grendeltyd, voor die ballingskap gehad het.
ook hierdie verwagtinge en stories van hoop en verwagting op nuwe moontlikhede, hoor ons ook in hierdie tyd by mekaar. Maar achter in Israëlse kop, so half hier in hulle achterkop, het hulle ook die heel tyd hierdie knaande besef, dat die ballingskap wat hulle beleef het, hulle het juist in die situasie gekom, as gevolg van hoe hulle geleef het, hoe hulle ver van Godse pad afgedwaal het, en hoe hulle uiteindelik half hierdie grendeltyd van ballingskap op 'n manier vir hulle self veroorsaak het. So wat doen Israël nou dat hulle terug is? Met al hierdie hoop, al hierdie verwagting op Godse beloftes van 'n nuwe lewe wat nou begin, en vanuit hierdie agterdog oor hulle eie geskiedenis, dat hulle God nie mooi verstaan het nie, dat hulle hom op 'n manier verlaat het. Wat doen hulle dan nou, nou dat hulle terug is? Israël raak vreeslik vroom en baie geestelik. Hulle probeer God se guns wen deur kunsmatige, oordrewe geloofsrituele en woorde. Hulle verstaan God verkeerd, hulle verstaan heiligheid verkeerd en daarom verstaan hulle wie hulle moet wees ook verkeerd. Hulle gryp na godsdienstigheid, maar is steeds eintlik maar op hulle self gefokus. Soos die Message vertaling sê, the bottom line on your fast days is profit. Wat is die wins wat ek uit my godsdienstige rituele en gewoontes en praktyke gaan kry? Dit is Israël se hooffokus van hulle godsdienstigheid. Hierdie is 'n bekende themalyn dwars deur die profete. Ons sien in Jesaja 66 vers 3 tot 4 en ook in Amos 5 vers 21 tot 22. Daar was die fokus gewees op hulle offers en hulle feeste wat God frustreer. In Amos 5 vers 23 sien ons dat dit hulle geestelike liedere is wat God sê asseblief bly net stil. En hier in Jesaja 58 vers 1 tot 12 gaan dit oor die ritueel van vas. Elke keer in hierdie gedeeltes, teenoor hierdie oordrewe godsdienstigheid en geestelikheid, word sosiale geregtigheid gestel. Of het nou offers, of feeste, of liedere, of vasdae was, maar sosiale herstel word teenoor dit gestel. Dis amper asof, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied in die hemel, maar ook so hier op die aarde, hier in Godse woorde en lewende lywe uitspeel. God is by die verdrukte. God is by die vernederde. Sy hoogheid en sy heilige andersheid lê juis in die feit dat hy na die laaglande van die lewe toe beweeg. En wanneer ons en Israël in 'n opregte verhouding met hom kom, wat nie op wat is die wins vir myself gefokus is nie, maar 'n opregte liefdesverhouding vanuit sy genade, soos ons verlede week gehoor het. As hulle in hierdie opregte verhouding op God fokus, dan kan hulle ook nie anders as omself na die laaglande toe te beweeg en ook daar uiteindelik te ontdek dat die laagste plek op die horison, dat dit is daar waar die rooi dag kom. Dit is van daar, van hierdie laagste plekke, waar die nuwe lewe kom. Vas, wat in hierdie gedeelte nou ter sake is, nie offers of feeste of aanbiddingsrituele nie, maar vas, is daardie ritueel wat ons en ander oor eeue heen beoefen, waar ons iets vir 'n tyd lank prys gee, met die hoop en die verwagting dat dit vir ons 'n nuwe geloofsintensiteit kom gee. Dat dit 'n nuwe geloofsontwaking in ons sal losmaak. Dat dit ons op 'n manier na geloofsverdieping toe sal neem. Hier word sosiale herstel gelykgestel met vas. En ek dink is baie gepas, want vas gee iets op terwille van daardie ervaring of daardie intensiteit of ontwaking of verdieping wat jy wil hê,
Maar hier met sociale herstel vraag dit ook die prijs gee van iets, die opoffer en gee van iets, terwille ook van hierdie herstel. Ons sien in vers 6 tot 7 dat die taal wat Jesaja hier gebruik al meer ongemakkelijk persoonlik raak. Ek lees vir ons die message vertaling met die hoop dat ons goed sal hoor wat God sê wat essentieel is. Sommige net ander woorde dat ons het niet hoor op een manier. Vers 6 tot 7 uit die message klink soos volg. This is the kind of fast day I'm after. To break the chains of injustice, get rid of exploitation in the workplace, free the oppressed, cancel debts. What I'm interested in seeing you do is sharing your food with the hungry, inviting the homeless poor into your homes, putting clothes on the shivering ill-clad, being available to your fellow human being. Hierdie is die moeilike deel. Dit vra 'n persoonlike nabykom aan die verdrukte, aan die vernedere, aan die wat in nood is. Dit het my herinner aan Trevor Hudson se woorde in Signpost to Spirituality as hy skryf, Compassionate caring is the acid test of the authentic Christ following life. Practices of spiritual disciplines that do not result in others feeling more valued and loved are hollow and empty. Genuine growth in relationship with the Holy One evidences itself for the most part in an ever deepening capacity to care for others. When this does not happen, we have failed the acid test. Dit is die essentiële van deelwees van Godse beweging. Onthou net gauw weer, hierdie mense keer terug uit 'n baie erge grendeltyd en hulle kom terug met 'n groot verwagting en hoop, want daar was profetiese boodskappe van hier kom 'n nuwe wêreld, hier kom 'n nuwe herstel, God gaan nuwe dinge doen. So daar is amper hierdie opgewonde afwagting. Maar hulle het eenvoudig uiteindelik so godsdienstig opgetree, vanuit hulle verwagting, maar ook vanuit hulle skuldgevoel oor hulle geskiedenis, oor hulle verlede. Hulle probeer as het ware Godse rubberarm draai en dink, as ons net dit doen, dan gaan God die herstel bring. Die mooi gedeelte is hierdie belofte van lig. In vers 8 en vers 10 hoor ons dat die lig gaan kom, dat het soos die rooi dag uiteindelik sal kom, dat hulle nag soos helder middag sal verander. Die manier hoe God hulle gaan herstel, gaan juist daaroor dat God hulle oproep om nader te kom aan die verdruktes en die vernederes. Hulle lig lê juist daarin dat hulle die lig moet wees vir die wie se nag nog groter is as hulle eie. Die rooi dag kom juist deurdat hulle die nag instap na daar waar het donker is. Voor ek kortliks, tot daar half met die teks, maar voor ek kortliks nou 'n bietjie terug wil kom na ons lewenssituasie toe, wil ek graag julle uitnooi om na 'n ander stem te luister. Die mense met wie ek in hierdie tyd baie tyd spandeer is die vrywilligers wat daar in die stad sal help om kospakkies te pak. En ek het dit goed gedink om 'n slag 'n ander stem ook vir julle te laat hoor. En ek het eenvoudig vir hulle die vraag gevra oor hoekom het jy betrokke geraak by hierdie vrywillige werk van kospakkies pak? Dit is die eerste vraag gewees. En dan het ek vir hulle ook gevra, maar wat doen dit aan jou? Die feit dat jy elke dag hier kom met 'n baie eentonige, ritmiese werk, van sorg vir mense wat jy dalk nooit eers die gesig van gaan sien nie. Wat doen dit aan jou om deel te wees van hierdie werk?
Ek het 'n hele paar opnames gemaak en opnames gekry. Maar toe kry ek een opname van 'n vrou wat gereeld daar werk. Ook een van die vrywilligers. En sy lewer eintlik 'n getuienis oor haar hele lewensbenadering en ek het besluit om vandag net hierdie een enkele stem te deel. Die ander vrywilligers met my nou maar vandag vergewe, ek gaan in die week sal ek op 'n ander platform of op al ons platforms sal ek 'n video van julle stories en julle antwoorde en wat met julle gebeur met die gemeente deel. Kyk asseblief uit daarvoor. Maar as jy hierdie getuienis hoor, sal jy hopelik ook verstaan dat ek besluit het om net met hierdie getuienis te volstaan vandag. Net 'n voetnota is hierdie getuienis van hierdie vrou in hierdie Gods oomblik het nie geweet dat ek vandag uit Jesaja 58 gaan lees nie. Ek wil jou uitnooi om baie mooi na hierdie story, hierdie teks op 'n manier in lewende lywe te gaan luister en laat die Gees toe dat dit jou ook raak en dat dit jou ook inspireer. Kom ons luister na Wendy se story en haar lewe. About 10 years ago, I was volunteering in Delft, teaching maths and science. And I dropped a little boy off at home one night, and he and I had built quite a special bond. And his mother, I met her for the first time, and she put her head in the car, and he translated for me that she was inviting me in for dinner. And I felt really vulnerable in Delft. In all the time that I'd been there, I'd never seen another white person. And the locals had really advised that I get out by 6:30 at night because it's quite a gang-ridden area. So I said no to that invitation. And I don't think I necessarily made the wrong decision, but as I was driving away that day, the little boy's face was deeply sad, but the mother's face really frightened me. She had this look on her face as if she was resigned to this, as if she was unworthy, as if of course a white person wouldn't stay and have dinner with her because she wasn't worthy of it. And it was like Jesus sat down in the car with me that day, and the Holy Spirit sat down with me, and he told me what my vocation for the rest of my life would be. He taught me that I would never exist in South Africa in the same way that I did before then. And he spoke to me of a systemic change that would happen inside of me, that I would start to invite people in. I wouldn't work for NPOs or NGOs. I would work at tables, dinner tables, inviting people into my home and into my life to touch, to know in intimacy, to know like family. Because in that space, I learned that dignity is mutual, that I learn as much as they learn, that I give as much as they give, and I receive as much as they receive. And in that space, I learned to live out a little verse I read in Isaiah 58, which has become my life passage, where God says, I see your worship, but I don't want your worship. I want your worship to be justice. And he calls out to the hearts of the Israelites and calls them to usher in healing and justice like Jesus did. And it's a little verse where he begs her as Israel to say, and it says, do not hide yourself from your own flesh. And he taught me that in those spaces around dinner tables is where my flesh meets the flesh of another, and not just another race, but particularly from different economic classes. And for that reason, I avoid getting involved in NPOs, and I never put my name on any volunteer list for Stellenbosch Unite. But an SMS came around and there was an emergency need for volunteers, and I responded to that emergency need, much like I'm learning Stellenbosch Unite as a response to an incredible emergency need. And while I've been moving there, God has been teaching me so much in laying down my ego and my preconceived ideas of how justice looks and how I think God works. And in this space, I've been learning so much about God and about our town and about our community. Of walking up and down like robots has become such a contemplative prayer and a place where
Things are shifting inside of me as I contemplate the need around us, and as we contemplate it together, and watching the generosity come in, things have shifted inside of me in the way I view Stellenbosch and the wealthy in Stellenbosch. Around the coffee table, I've been in extreme isolation and quarantine, and it's been really hard for me, and it was a place where there was a table that I got invited in, and I got communal needs met. And I got to meet people at Stellenbosch Gemeente that I hadn't got to meet before, and I've gotten to know and love people there through working together and just watching the organizations bind together that have been so fragmented through the years has been an incredible privilege. So I still go home every evening and I celebrate all of that, but I have to contemplatively hold the mutual, the both and I have to grieve too. I still go home and grieve that it is, the wealth is coming from a vastly white area and going to areas that are vastly people of color. The need is deeply associated with wounds of the past, and I can't stop grieving that. I can't stop grieving that the need that is being met is food. When the needs are so much greater, people are living in shacks. They cannot quarantine in the face of a virus. There is no green where they can that they can get access to. There is no data for communal connection, and they feel abandoned now by us relationally, and they have felt abandoned through apartheid and since apartheid. And I cannot stop grieving that. I cannot stop grieving that despite meeting these food needs. But at the same time, I'm learning something in holding this tension. And I'm becoming very excited about the potential, about the pilgrimage forward as we journey together as a town. How many egos are being laid down, including mine? Wanneer ek terugkeer na ons eie situasie en ons eie geleidelike terugkeer vanuit ons grendeltyd, sal ek graag een meer positieve en dalk een minder konfronterende benadering as Jesaja wil volg. En ek hoop jy het tot hier vasgebyt, want ek glo regtig dat hierdie een mooi en een inspirerende teks ook is. Meer as ooit is ons bewus dat ons wêreld en ons manier van leef 'n transformasie nodig het. Krisis kom ontbloot uiteindelik ons gebrokenheid in alle verhoudings, of het met die natuur is, met ons mense is, in ons land is, in ons ekonomie is, krisis kom ontbloot ons gebrokenheid. Krisis kom dwing ons ook altyd om te herbesin oor ons lewe. Om te herbesin oor wat is dit wat essentieel is. Baie glo en hoop dat hierdie COVID-19 krisis, dat het ons as mensdom so 'n bietjie van 'n hupstoot kan gee in 'n nuwe manier van dink en 'n nuwe manier van leef, ook in hierdie tyd waarin ons is. Party mense wat ek ken bid selfs daarvoor. Nou, jy vas nou al vir langer as 'n maand. Jy moes 'n klomp aanpassings maak en 'n nuwe manier van leef aanleer en aan gewoond raak. Nuwe eetgewoontes, nuwe oefengewoontes, nuwe manier van werk, nuwe manier van vergader, nuwe manier van kuier, selfs 'n nuwe manier van verjaarsdae vier of selfs moeilike goed met mekaar deel. Ons vas laat ons uiteindelik honger na dinge wat ons al lankal vanselfsprekend aanvaar. Ons vas maak ons ook bewus van die dinge wat ons baie keer in die lewe oorbeklemtoon of oordoen. Ons vas maak ons wakker ook vir 'n nuwe honger na 'n nuwe manier en 'n nuwe manier van leef. Ons vas maak ons ook bewus van die diverse honger en 'n baie diverse honger wat ons manier van leef dalk juis verander veroorsaak. Ons vas maak ons ook meer as ooit wakker vir ons medemens en dit in 'n tyd wat ons ver van mekaar af is,
hoor ek ook al meer geluide hoe mense bewus word van hulle medemens. Ons vas laat ons ook baie duidelik besef in hierdie tyd, dat die lig in my lewe is direk afhanklik ook van die lig in ander se lewe. My heelheid, my shalom, my voorspoed en my oorvloed is direk afhanklik ook van ander in hierdie wêreld. Ons vas kom wys ook baie duidelik vir ons dat ons kan vas. Ons kan anders leef. Ons kan met 'n bietjie moeite nuwe maniere van leef, van doen, van dink baie gou eintlik aanleer. Ons vas kom wys vir ons dat 'n nuwe manier van leef eintlik ook vorentoe dalk moontlik is. Nou as ek nou 'n sprong moet maak om dit half prakties ook met 'n teks te verduidelik, is ek glo nie regtig in groen vingers nie. Dat party mense groter sukses het met plante en met groente en met tuin maak as ander nie. Ek glo wel dat daar 'n sekere en 'n redelike logiese inherente groei in alles is wat leef. Ook in ons, ook in die mensdom, ook in die ekonomie, ook in ons verhouding met mense, is daar hierdie inherente groeipatrone. En wanneer ons, maak nie saak wie is nie, aan hierdie groeipatrone en in daai groeipatrone se ritme kom, dat die groei, dat die nuwe lewe eenvoudig van self sal kom. Ek glo die herstel en die genesing van die nuwe wêreld wat God sedert die opstanding al vir die mensdom droom, dat dit ook so lyk. Ek glo dat God se koninkryk ook so lyk. In Markus 4 vers 26 tot 28 sê Jesus: "Met die koninkryk van God gaan dit so. Iemand saai die saad op die land en gaan slaap en staan op dag na dag. En die saad ontkiem en groei, hoe weet hy self nie. Vanself bring die aarde die graan voort. Eers 'n halm, dan 'n aar, dan die vol koringaar." Daardie woordjie vanself bring die aarde voort is die Griekse woordjie automate. Outomaties. Die aanbreek van God se herstel, van God se koninkryk, van God se shalom, is hierdie inherente, ingeboude ding, beweging, in hierdie lewe wat ons leef. Ons moet eenvoudig net bewus raak van hoe lyk hierdie ritme, hierdie groei beginsel, en dan hoef jy nie groen of koninkryksvingers te hê, voordat dit ook deel word van jou, nie. Jy moet dit eenvoudig herken, en dit is ook redelik eenvoudig logies, maar vrek moeilik. En jy moet deel word daarvan. My hoop is dat God ook deur hierdie gedwonge vas, dat hy juist daardeur ook jou sal inspireer om die vas wat die nuwe wêreld nodig het, om juist ook daardie vas voortaan te leef. My gebed is dat die Gees ons vas sal gebruik om ons 'n nuwe verbeelding te gee oor hoe hierdie wêreld uiteindelik kan lyk en hoe ons op nuwe maniere kan optree en kan leef. Dat ons nuwe verhoudings kan skep verby al hierdie klassifikasies en groepe waarbinne ons leef. Mag ons die inherente aard van God se groei beginsel, mag ons dit al meer herken in elke facet van ons lewe. En mag ons dan deur die Gees se werking in ons, mag ons dan groot genoeg wees om klein genoeg te word om na die laaglande van God se beweging toe te gaan. En mag ons daardie verdrukte en die vernederde help herstel. Mag ons hulle in hulle nag ontmoet en mag ons dan ook ontdek
dat as ons op hierdie manier leef, dan kom die lig outomaties, dan sal die rooi dag outomaties ook vir ons en in ons eie lewens ook aanbreek. So nou kan 'n mens dalk aan die einde van hierdie preek vra, so hoekom sing? Hoekom bid? Hoekom offers bring? Hoekom feeste hou? Hoekom dan enige geloofsgewoontes beoefen? Ons doen dit omdat ons glo dat dit ons herinner, dat dit ons inskerp op wie God is. Dat dit ons Gods prentjie 'n bietjie helderder kom maak. Maar ons glo ook dat dit op 'n manier ons hart kom oorrompel. Dat dit ons hart op 'n manier kom verander om ook deel te word van hierdie ritme en hierdie vreemde ritme van God se beweging, dat hy wat hoog en verhewe is, hy en sy manier was nog altyd om te kom en te beweeg en in verhouding te tree met hulle wat verdruk en verneder is. Kom ons sing en kom ons bid met hierdie verwagting, nou 'n paar liedere ook saam met Stefan. As we wait upon the Lord, we will wait upon the Lord, we will wait upon the Lord. Strength will rise as we wait upon the Lord, we will wait upon the Lord, we will wait upon the Lord. Our God, you reign forever, our hope, our strong deliverer. Us up on wings like eagles. Strength will rise as we wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. Strength will rise as we wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. Our God, you reign forever. Us upon wings like eagles. Our God, you reign forever, our hope, our strong deliverer. God, you reign forever, our hope, our strong deliverer. You are the everlasting God, the everlasting God. You do not bend, you won't.
set us upon wings like eagles. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation, He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Everyone compassion, love that's never failing. Let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior, the hope of nations. Can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation, He rose and conquered the grave. Jesus conquered. As You find me, all my fears and failures, fill my life again. Give my life to follow everything I believe in. Now I surrender, I surrender. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation, He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Shine your light in, let the whole world see. Singing for the glory of the King. Jesus, shine your light and let the whole world see. Singing for the glory of the risen King. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation, He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation, He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Jesus conquered the grave. Jesus conquered the grave. Every time I lift my hands up to the sky,
I know I stand on holy ground. Every time I wipe a tear from someone's eye, my feet are bound to holy ground. When I jump for joy and praise your holy name, when I'm in despair and nothing good remains, when I'm gripped by fear or when I'm safe and sound, I shall believe I'm standing on your holy ground. You make all things sacred, you make all things new. Everywhere I go is holy because of you. I remember I was lost, but now I'm found. Everywhere I go, I stand on holy ground. Every day that sees the setting of the sun, my work was done on holy ground. Every time I see that justice has been done, your feet just walk on holy ground. When I feel the unforced rhythm of your grace, when it feels like I can hardly see your face, when the good or when the bad news is announced, my feet are planted firmly on your holy ground. You make all things sacred, you make all things new. Everywhere I go is holy because of you. I remember I was lost, but now I'm found. Everywhere I go, I stand on holy of you. I remember I was lost, but now I'm found. Everywhere I go, I stand on holy ground. Every time I see your beauty wander by, I know I found holy ground. Mag die genade van ons Here Jesus en sy koninkryksbeweging, mag dit jou hart oorrompel. Mag jy saam met hom beweeg na die wat verdruk en verneder is. Mag jy ervaar dat as jy verdruk en verneder is deur al die sisteme van wat ons die lewe noem, mag jy ook ervaar dat hy wat verhewe is, by jou is. En mag ons almal in hierdie wêreld dan ervaar dat die lig soos die rooi dag na ons toe kom. Dat ons sal weet en sal hoor, hy wat jou red, sal jou vooruitgaan. Hy sal vir ons die pad wys. En die mag van die Here sal agter jou aankom. Mag die Here by ons elkeen wees. Amen.
is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me, and I'm desperate for you. And I'm lost without you. This is the air I breathe. This is the air I breathe. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me, and I'm lost without you. I'm lost without you. I'm lost without you. I'm lost without you.